Baie welkom by dag 19 van ons 21 dae tuisretreit. Vandag fokus ons op die verhaal van Johannes 21 vers 1 tot 14. Ek wil jou uitnooi om in hierdie oomblik tot rust te kom. As jy wil, kan jy solank jou Bybel by hierdie gedeelte oopmaak en jou notaboek en pen by die rand kry. Hierdie is tyd uitgesit vir die woord, vir gebed. Dit is tyd saam met God. Word daarom vir 'n oomblik rustig deur gemaklik te sit en diep asem te haal en net te wees in die liefdevolle teenwoordigheid van ons God Drie-enig. En as daar iets spesifiek is wat op jou hart druk, of wat jou gedagtes besig hou, gee dit ook nou in gebed aan God oor. O skrywer van ewige woorde, U wat die groot story van die heelal skryf, hoofstukke, intriges, boeke van oneindigheid. Neem die onsinnige alfabet van my stukkie lewe, skommel, herrangskik die letters van my hart en skryf 'n gedig in my. Amen. Johannes 21 vers 1. Daarna het Jesus weer aan sy disippels verskyn, by die see van Tiberias. Dit het so gebeur. Simon Petrus en Thomas, wat ook Didimus genoem is, Nathaniel van Kana in Galilea, die seuns van Zebedeus en nog twee ander disippels was daar saam. Simon Petrus sê toe vir hulle, ek gaan vis vang. Ons gaan ook saam met jou, sê hulle vir hom. Hulle het gegaan en in die skuit geklim, maar daardie nag het hulle niks gevang nie. Toe dit al lig was, het Jesus daar op die strand gestaan, maar die disippels het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra toe vir hulle, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? Nee, antwoord hulle hom. Hy sê toe vir hulle, gooi die net aan die regterkant van die skuit uit, dan sal hulle iets kry. Hulle het die net toe daar uitgegooi, en vanweer die groot klomp vis kon hulle hom nie weer intrek nie. Die disipel vir wie Jesus baie lief was, sê toe vir Petrus, dit is die Here. Toe Simon Petrus hoor dat dit die Here is, het hy sy hemp aangetrek, want sy bolei was kaal en in die water gespring. Hulle was nie ver van die land af nie, net omtrent 100 tree. Die ander disippels
het met die skuitjie gekom en die net met die visse gesleep. Toe hulle aan land kom, sien hulle vuur brand en een stuk vis daarop lê. Daar was brood ook. Jesus sê toe vir hulle, bring van die vis wat julle nou net gevang het. Simon Petrus het toe in die skuit geklim en die net op die land getrek. Dit was vol groot visse, 153, en alhoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Toe sê Jesus vir hulle, kom, eet. Nie een van die disciples het so ver gegaan en gevra, wie is hy nie? Hulle het geweet dat het die Here is. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle, en net so ook die vis. Dit was al die derde keer dat Jesus aan sy disciples verskyn het, nadat hy die dood uit opgewek is. Die disciples het in hierdie gedeelte nog een ontmoeting met die opgestaande Christus, toe hulle na hulle vorige lewe as vissermanne terugkeer. En hier, terwyl hulle sonder enige sukses probeer om visse te vang, ontdek hulle dat Jesus se lyding vir hulle oorvloed en vreugde bring. Selfs voordat hulle vir Jesus herken, is hy besig om transformasie en oorvloed in hulle moe en gebroke lewens te bring. Verbeel jouself vir 'n oomblik dat jy 'n disipel langs Simon Petrus is. Hoe voel jou liggaam en jou gemoed nadat jy heel nag moes soeg sonder om enige vangs op te lewer? Hoe reageer jy op die man wat van die strand af vir jou sê om die nette na die regterkant van die boot te gooi? Frustreer hierdie woorde jou of maak het jou dalk nieuwsgierig? Hoe reageer jy op hierdie man wat van die strand af vir jou sê wat om te doen?
Simon Petrus besef dat die man wat vir julle sê wat om te doen, Jesus is. Hoe reageer jy wanneer Petrus sê, dit is die Heer? Wat gebeur in jou hart as jy daardie woorde hoor? Wat doen jy volgende as jy hoor en sien dat dit Jesus is? Die disippels vang een groot klomp vis toe hulle na Jesus luister en hulle manier van doen verander het. Word daar in hierdie tyd dalk ook van jou gevra om iets in jou leven te verander. Druk God op iets op jou hart wat jy moet verander of moet aanpas. Praat met God in gebed en skryf dalk 'n paar gedagtes hieroor neer. Waaroor word jy dalk vandag opnuut uitgedaag? Ek nooi jou om nou saam jou geloof hardop te bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen.